Goeiemiddag. Ons gaan vanmiddag bietjie kyk na die deurdringingskromes en ontvouwings. Is dit 'n soortgelyke vraag ook in die klas hanteer? Gaan met die vraag deurgaan. Dat sê die gegeewe figuur toon in eerste hoeks ortografiese projeksie die vooraansig en die boaansig. So eerste hoeks onthou dis vooraansig, dis boaansig. Van 'n regterreëlmatige driehoekige hoofpyp en 'n regte reëlmatige seshoekige takpyp wat die hoofpyp binnendring. Die asse van beide die hoofpyp en die takpyp loop dieselfde vertikale projeksie vlak. So gaan op hierdie vlak lê, die as op daai van daai ene, so die as van die takpyp moet ook op daai senterlyn lê. Nou die instruksie sê dat teken die gegewe inligting volgens skaal 1 tot 1 die posisie van punt A is reeds aangetoon hierso. Voltooi die boaansig, alle konstruksies as ook hulpaansigte wat nodig is moet aangetoon word. Voltooi die vooraansig en toon die volledige deurdringingslyn aan. Toon alle konstruksies en as ook verborgde detail. En dan ontwikkel die oppervlak van die hoofpyp begin by B en doen die oppervlak ontwikkeling van die takpyp begin by sy 1. So begin by B en dit begin by sy 1. En wat ek eers gaan doen, ek gaan net eers gou die deurdringingskromme hanteer. En om dit te doen, moet ons eers begin met die gegewe. So hoe teken ek nou hierdie driehoek indien hy teen 45 grade gedraai is? Gaan maar met die sy begin wat 45 grade gedraai is, so 45 grade driehoek. Draai ek die sy, vat my passer, is 'n regterreëlmatige driehoek. So dis die maklikste om te teken. Ons vat ons passer en stel hom op 45 mm. Daar hy, 45 mm. Sit hom daar. Daar, maak een boogie daar en dan die doorheen kom sig ook een boogie daar so so en nou kan ons die driehoek teken. Ons weet ons hom helemaal sien, so ek kan hom helemaal donker teken. Dat gaan my potlood bietjie. Hulle gaan ook die noordekomste benoem, hierdie was ons punt B en daar is punt C. Ek soek nou die centerlijn, dit is nie aangetoon nie, hoe krijg ek nou die centerlijn? So, ek weet ek kan onthou nie, hoe krijg mys die centerpunt? Jy kan jou, nou oor het hierdie rechter die onmatige driehoek is, sal die middelpunt van die ingeskrewe sirkel en die middelpunt van die ongeskrewe sirkel precies op dieselfde punt lê. So hoe kry ek nou sy middelpunt? Ek vat net hoek en ek doen hoekhalvering, daar sy. Hier daar is die 1. Daar is die ander lijn. So en daar waar die 2 lijnen snij. Ok, dit sal die toppunt wees van die driehoekige piramide. As ons een piramide sou teken, maar dit is nou nie piramide nie, dit is een prisma. So, dit is waar sy centerpunt sal wees. En dit is dan die ooreenkomstig waar hulle hierdie centerlijn geteken het. Dit is waar die centerlijn is. Okay, wat ek gaan doen is, gaan ek my hierdie punte oorprojekteer, want ek amper klaar my hoofpyp se informatie klaar. Projekteer daai oor, projekteer daai oor. Hulle gee nie van die afstand tussen die grondlijn en daai nie, so ek kan dit maar teken, en dit sommer lekker donker teken. Okay, en dan die hoogte is 60. 60. Sy BB kan ek nog nie teken nie, maar sy AA weet ek gaan definitief donker wees. En sy CC gaan definitief donker wees. So, ek
kan dit merk, C, C, A, A, hier gaan punt B wees, en hier gaan punt B wees, maar hier tussen in gaan die takpijp die hoofpijp binnendring. Dan wil ek die takpijpse detail hee, hulle sê begin 25 van die kant af en hy is 33 op, so gaan 25 van die kant af meet, en dan van die onderkant af 33 op. En dan hier is dan nie aangedui nie, want ek hoor dit vir jou aan te gedui het. Dit moet 30 grade gewees het hierdie. Onthou, soos jy sien vir jou gegee het, dan gaan jy sê dit moet maar een behoorlijke verhouding getekend wees, so ek kan my driehoek gebruik en sê, maar oor hierdie is die 30 grade geteken, so wat ek doen is hierdie met die 30 grade na die hoofpijp toe kom. As hierdie 15 mm is, dan gaan die totaal van daar tot daar gaan die 30 mm wees, we gaan met 30 mm gebruik, 30, 10, 20, 30 mm. Dat is hy. 30 mm daar is hy. En ek sal verkies om vir die takpijp een hulp aansig te teken vanaf die center op daar die centerlijn. Hoe doen ek dit? Ek stel my passer op die sylengte, wat 15 is. Op my punt daar. Trek die boog. Deur die centerpunt. Ons weet hy moet een van sy punte daar hee en die punt moet daar wees. So, dan kan ek die ooreenkomstig so oorprojekteer. Die punt gaan lang is met die punt aan die achterkant. Ek gaan so maar recht die trek wat ek moet in elk geval die deurtrekkingskolom doen. En dan vir hierdie werk, ek weet nie waar gaan hy wees nie. En vir jy nou ek weet wat gaan wees nie. Help aan sy gee. Vir my takpijp. Noem hom punt nummer 1, 2, 3, 4, 5 en 6. Hier is die punt 1, volgens die benoeming hierso. So, daar is my takpijp dan nou in die voorhandse geteken. Teken die eerste paar lijne, gaan nog nie helemaal kan teken nie. Dit weet nog nie specifiek. Waar ga jy om? Binnendring nie. Hoe lang die sy specifiek gaan wees nie. Gaan hierdie nommer in, wat hier is, gaan ek oordraai die kant toe. Eerste hoek is gesigspunt die buitenkant, daar is 2 en 6, dan is dit 3 en 5, en hier is dit 4. Projekteer dit weer terug op die grondlijn, om te help om die boaansig te voltooi. 3 en 5 op die lijn, 2 en 6 op hierdie lijn, en punt 1 op daar die lijn. Al wat ek nou weet, is dat die centerpunt van hierdie op hierdie lijn lê. So die centerpunt van die sal hier op die centerpunt hier so lê.
Wat ek nou kan doen, ek kan my projeksiereels gebruik. Afstand 1 sluit aan afstand 4. Watse punte lê nog op die senterlyn? O, punt 1. Punt 1 lê op die senterlyn. Ek het 1 punt, 4 lê op die senterlyn. Watse punte lê nog op die senterlyn? Niks nie. Dan het ons punt 6, nader na die grondlyn toe, daardie afstand. So ek kan hierdie afstand meet en dan oorprojekteer hierdie kant toe en dan het ek punt 6. Of wat ek kan doen is ek kan vir myself 'n hulpaansig teken hierso. Ek gaan maar net liggies doen. Want ek wil later hierso oor om projekteer. Ek gaan nou sien as ek die deurdrukkings of die ontvouwing doen. OK, so my passer is reeds gestel op hierdie. So wat ek gaan doen is ek gaan dit hou op die 15 mm. Sit hom hier. As ek drie vlakke in die bo-aansig sien, ja, die voor-aansig sien, gaan ek twee vlakke in die bo-aansig sien. So dit beteken die platkante moet hierso wees. So ek gaan hom dan daar so sit. 1 Wat ek bedoel die platkant is, so wat ons sê is, van hier na daar is dieselfde as van daar na daar. So punt 6 gaan hier so wees. Ok, punt 5, ook naast aan die grondlijn, 5 van daar wees. Ok, dan die afstand van daar na daar is dieselfde as die afstand van daar na daar. Is hier die afstand, so hier sit ons dan die punt 3, en hier sit ons die punt 2. Dan kan ek my boansig voltooi. Dit is eintlik die maklikste om dit soms so te doen. Boansig, maak dit seker op druk. Dit teken ook behoorlik los tot waar hy raak daar. Tot waar hy raak daar. En hierdie gedeelte so. Want ek gaan binnen in die pyp en kyk, so ek gaan die sy 4 deur die pyp sien, en dan sy 1. Vir my is dit belangrik dat hierdie kant ook nommer. So hierdie gaan punte 2 en 3 wees. 2 nommer ek eerste, want 2 is aan die bokant en 3 is aan die onderkant. Hierso is 1 en 4 of 4 en 1. Maar 1 is bo, 4 is onder, so ek gaan eerste 1 nommer, en dan 4. En dan hierso het ons die punt 6 en 5. 6 is bo, 5 is onder. So ek gaan hier so nommer 6 en dan 5. Wat gaan gebeur is, van 1 af gaan hy na 2 toe, van 2 af gaan hy na 3 toe, 3 na 4 toe, 4 na 5 toe, kan nie direct nie, so moet eers om die hoek gaan. Wat ons dan doen is om hierdie aansig 100% volledig te maak, ons sê hier so gaan om die hoekpunte wees. As ek om die hoekpunte nommer ek gewone klein lettertjies, ek gaan van 4 af na 5 toe om die hoek na B, dan gaan ek na 6 toe van 5 af, en dan van 6 af moet hy na 1 toe gaan om die hoek, soos 1 na A na 6, na 5 na B na 4. Op die takpyp is dan net hierdie om die hoekpunt, ag, die hoofpyp. Maar op die takpyp maak ons hierdie om die hoekpunt, maak ons 'n denkbeeldige om die hoek lyn. So wat ons doen is ons trek 'n lyn daar en ons sê punt A lê tussen 1 en 6, so daar is 'n lyn AA en punt B is 'n denkbeeldige lyn daar. BB. Wat ek nou kan doen is, nou kan ek die punt B oorprojekteer na my vooraansig toe. Ek kan hom oorprojekteer na my vooraansig toe, punt A. Hierso kry ek dan die punt A. En hierso kry ek die punt A. Ag, B. En wat ek dan nou doen is, hierso soek ek die punt A en B na hierdie ander aansigte ook. Okay, en so, eerstens wat ek sê is, in my hulpaansig is punt A se posisie daar, punt B se posisie daar. Punt A is mos tussen 1 en 6, punt B is tussen 5 en 4. Punt A is daar, maar die denkbeeldige lyn, die ander punt om die hoekpunt moet mos op die hoofpyp wees. So, daar is die ander A. Hier is my B, daar is my ander B op die
hoofpyp se lyn BB. As ek dit klaar vasgestel het, kan ek begin om my teerdringingskromme te voltooi. Punt 2 en 3. Punt 2 moet hier so wees. Punt 3 moet hier so wees. Punt 1 en 4, ek werk eers met die punte wat in voorkant is. Punt 1 daar. Punt 4 in lyn met 4. Nou, dis die punte wat aan die voorkant is. Nog een punt wat aan die voorkant is, is die punt A en die punt B. Maar die punte wat ons gaan sien, definitief is eerste 2 en 3. Dan 2 na 1 toe. En 3 na 4 toe. So definitief dan die sy 4, 4 sien. Die sy 3, 3 gaan ons sien. Die sy 2, 2 gaan ons sien. En die sy 1, 1 gaan ons sien. Dit beteken, dat hoewel die punt A aan die voorkant is, is hy achter die takpyp weggesteek en daarom sal ons net hierdie gedeelte van sy BB gaan sien. Hierdie gedeelte hier sal gaan verborgen detail wees. Hierdie gedeelte daar gaan verborgen detail wees. Van een af gaan hy na A toe, maar dit gaan die achterkant wees van die takpyp. So, daarom gaan ons dit met verborgen detail. Van 4 af gaan hy na B toe, maar weer eens aan die achterkant. En daarom sal dit verborgen detail wees. Laaste twee punte wat ons kort, is die punte 5 en 6, wat ek interpreteer hulle oor. Dit is bietjie verder daar sy. En wat is daar? Ok, so punt 6 is in lijn met 6, daar is punt 6. Punt 5 is in lijn met 5, daar is ons punt 5. Ok, nou wat gebeur is? 5 en 6 gaan definitief na mekaar toe, maar is heel aan die achterkant, so dit gaan ek een verborgen detail doen. Van 5 af gaan nie direct na 4 toe nie, hy gaan van 5 af na B toe. En daar gaan hy na 4 toe. Ok, van 6 af gaan hy nie direct na 1 toe nie. En van 6 af eerst na A toe. En dan gaan hy na 1 toe. As my die terugkomme afgehandel, net vluchtig weer, gegeef aan ons op te teken, dan gaan ons seker maak dat ons die hoofpyp sy ware vorm hee, en dat ons die takpyp sy ware vorm sê. Ons moet seker maak dat ons dit benoem. Ok, en as ons dan nou hierdie aansig wil voltooi, moes ons afstand 1 is lekker afstand 4, so die reel van hoe ooreenkoms gebruik het, of ons kon ook gebruik gemaakt het van een hulpaansig, om ons mates te kry vanaf die centerlijn gemeet. Die benoeming van die hoofpyp, die benoeming van die takpyp hier, so is baie belangrik. Van die punte, na ander punte, kon nie direct plaas gevind het nie, anders dit beteken het gedeelte van die takpyp so binnen in die hoofpyp gewees het, daarom moes ons om die hoekpunte ook aangedui het. Om die hoekpunte is een om die hoekpunt op die hoofpyp, maar het word een denkbeeldige om die hoeklijn vir die takpyp. Maak seker dat die posities van die om die hoeklijn op die ander kant van die takpyp ook vaststel. Draad dit oor na al die ander aansigte toe, begin dan maar met die om die hoekpunte in al die aansigte eers. Dan kan ons kyk na die gedeeltes wat voor is, deur van ons gesigspunt gebruik te maak, eerst doe ons gesigspunt aan die buitenkant, gedeelte wat voor is, voltooi ons eerste, dan die gedeeltes wat aan die achterkant is, sal dan verborgen detail wees. Ons uit, sterkte.